Hallo en welkom by Nagskof in Morris Republikein. Op ons agterblad het ons ouer gewoonte vir jou 'n kolligblad waar ons die nuutste kuns en vermaak nuus onder die loep neem. So ons leiberig op kollig môre is dat die inskrywings vir die triennale geopen het. Bankwindhoek wat dan natuurlik hulle steun daar gee. Groot pryse op die spel vir kunstenaars daar. Dis 'n kunskompetisie moet elke 3 jaar plaasvind en massiewe pryse vir kunstenaars op die spel, maar ook geleenthede. Onder meer kan jong ontleikende kunstenaars uitgeken word om deel te word van die Nasionale Kunsgalery se bestaande program vir ontleikende kunstenaars om hulle beter te ontwikkel, sodat hulle hopelik oor 3 jaar bietjie beter kan vaar by die triennale, neem ek aan. Dan het ons ook die nuwe LOF-inisiatief wat eersdaags in Windhoek sal wees. Dit is 'n inisiatief wat ten doel het om lofsang en musiekgroepe vir kerke te bemagtig, verskeie bekende gesigte vanuit Suid-Afrika wat gaan kom kuier, om dan nou ons lofsang en musiekgroepe vir kerke 'n bietjie van 'n hupstoot te gee en 'n bietjie hulp te verleen aan hulle daar waar hulle dit mag nodig hê. Dan gesels ons ook bietjie oor Krit nou natuurlik 'n groep taalliefhebbers en Afrikaans liefhebbers in die hoofstad wat bymekaar kom, wat verskeie Afrikaanse tekste en literatuur onder die loep neem en bietjie daaroor gesels en hulle gedagtes daaroor uitbrei en deel en op mekaar se gedagtes uitbrei. So hulle deel oor hulle program wat reg deur die winter gaan aangaan tot en met 21 Oktober. So daar's 'n paar interessante gesprekke daar. Ons het voorheen berig gedoen oor Zirk van der Berg se Hemel en Aarde en Ons, 'n boek wat hier in Namibia afspeel en 'n baie interessante blik op 'n baie spesifieke deel van Namibia se geskiedenis. En hy gaan ook hier wees, kom ek kyk net gou, maak net gou vir jou. Seker op 19 Augustus gesels hy saam met die kritters oor Hemel en Aarde en Ons, as ook 'n paar ander interessante gesprekke. Ook een van hulle opkomende gesprekke wat spesifiek gewy word aan Afrikaans 100, wat die vaandel is waaronder die vieringe gehou word, die 100ste herdenking van Afrikaans se eerste erkenning as 'n landstaal in Suid-Afrika gevier word. So daar word ook 'n gesprek spesifiek vir Afrikaans 100 daar gehou. So kry jou Republikein môre dan blaai hom om en dan kan jy sien wat is die kritters se datums van 20 Mei tot 21 Oktober, sodat jy seker is dat jy hulle nie mis nie. Hallo almal, ek is Jereen Hof, ek is die organiseerder van Republikeinse Bruidspaar van die jaar kompetisie. Soos julle dalk al gesien het, is die finale ronde nou aan die gang. Ons het dit vanoggend bekend gestel, waar die publiek daar buite besluit wie gaan ons top 10 finaliste wees. So, wat dit hierdie jaar interessant gemaak het, is dat ons alreeds 3 finalistpaartjies geïdentifiseer het. Hulle was deel van rondes 1, 2 en 3. Nou bly daar 7 plekke oor vir nog 7 finaliste. So hierdie jaar trek ons ook buite Windhoek toe vir die eerste keer. Ons is baie opgewonde daaroor. Ons gaan kuier 'n bietjie in Rehoboth, want daar is 'n trou expo die 7de Junie daar aan die gang. Ons is baie opgewonde om hande te vat met die organiseerders daar en soos ek sê, ons is opgewonde om uit die dorp uit te kom. So as julle nou wil stem vir julle gunstelinge, moet julle net ons Facebook bladsy raadpleeg. Al die inligting is daar op Republikeinse Bruidspaar blad en dan stem julle vir julle gunstelinge, julle kyk wie staan vir julle uit en julle WhatsApp net na ons chatbot toe en dan bepaal julle wie die ander finaliste gaan wees. Verder nooi ons julle uit om die 7de saam met ons te kom kuier daar in Rehoboth. My kollega Henriette gaan ook daar so 'n uitspelprogrammetjie doen en julle sal ook seker al weet, dit is altyd vet pret om Henriette en Jo-Marie daar in volle gang te sien. Ons sien uit na die kompetisie en ons hoop om julle daar te sien. Ons ook na Joe Reggie en Lynette Musikabili, 2 plaaslike kunstenaars wie se kunste eersdaags in Suid-Afrika by die R&B Latitude geleentheid uitgestal sal word. Daar was vandag by die Project Room Galery in die hoofstad 'n geleentheid om hierdie te vier. R&B Latitudes is one of Africa's most immersive and inclusive contemporary art fairs. It brings together artists, galleries and collectors from across the continent, not just to display art, but to exchange ideas and foster dialogue
and reimagine the future of African creativity. It's hosted in Johannesburg, and the fair is a space where innovation meets tradition and where emerging voices meet established names. As the founding sponsor, we are proud to stand behind the RMB Latitudes Art Fair because we believe that creativity drives progress. We understand that the same imagination that fuels great businesses also fuels great art. We call it thinking that can change the world, and this philosophy lives in the intersection of commerce, culture, and community. Through our support of the Latitudes Art Fair and our commitment to the arts across Africa, we aim to create access, open doors, and elevate voices that deserve to be heard. Jo and Lynette are two such voices. Their work explores memory, identity, and place, rooted deeply in the Namibian landscape, shaped by history and carried by a personal narrative. Each of them brings a unique vision that is both intimate and expansive, and exactly the kind of storytelling that Latitudes was built to showcase. We are incredibly proud that RMB Namibia can play a role in enabling this opportunity, not just as a sponsor, but as a partner in the celebration